Goeiemôre aan almal. Kom ons begin om die Here se naam groot te maak. Ons begin met hierdie pragtige lied wat uit ons ringsang binne lê kom. Kom ons gaan deur sy poorte in met lof en met dank. Kom ons gaan om die Heer te loof. En dan gaan ek die koorgedeelte doen van Vlam 17. Dit is die dag wat die Here gemaak het. En dan gaan ons oor na loof die Heer, want sy goedheid is tot in ewigheid. Come on.
op hierdie Sondag in die huis van die Here, waar ons sedert die vroeë kerk op 'n Sondag, die dag van die week wat die Here opgestaan het uit die dood, saamkom om God te loof en te prys en om ook na te dink oor die verlossingsdade van die Here Jesus Christus. So u is baie welkom hier vanmôre, ook die van u wat op ander plekke na die uitsending kyk. Ons is, ek dink, bly vir mekaar se part, die wat terug is van vakansie af. Die laas jaar het nou gemaak dat almal wat hierdie jaar kon, lyk my iewers na 'n kus toe gegaan het. Op my Facebook blad het die helfte van Newcastle in die Wes-Kaap gesit en ander was hierso by die Suidkus en St. Lucia en so op. So ons is baie dankbaar as hy veilig en ongeskonde terug is. Ek vermoed die ou se finansies is nie heeltemal ongeskonde nie, maar daarvan kan 'n ou dalk herstel so teen September, Oktober se kant. Hulle sê mos Januarie is eintlik so 2 maande in 1 as dit kom by die om jou finansies uitgewerk te kry. En dan die kinders, ons sal volgende week nou meer daaroor sê, want die skole begin nou eers hierdie week. Maar die kinders ook, wat ek hoop vertrou reg is vir hierdie jaar, of het nou skool is, of het universiteit is, ons is bly as daar vir julle ook nuwe geleenthede is. Ons sal ook volgende Sondag die kategese dan weer open, by wyse van die erediens. Daar is wel vanmôre geleentheid vir die kinderkerk, as daar kindertjies is wat saam met hom Andries wil gaan. Ons het gedink dat ons dit nie eers volgende Sondag gaan begin nie. So Andries, as jy wil kyk of die kinders is jy welkom, dat ons nou nie hulle nou hier langer in die diens hou nie. Lyk my daar is iemand wat kop skud daar so. Daar is baie droë koekies, julle is eintlik veronderstel om dit te koop, maar ek dink die tannie Letitia sal weet as haar pakkie weg is daar die konsistorie nie. Vriende, goed, ons tema vanmôre, wat ons gaan so vir 'n ruk nou weer stilstaan by die evangelie van Markus, is 'n goeie nuus vir uitdagende tye. Ons probeer die tema van die erediens op 'n Sondag skakel met ons Facebook blad, die kerk se Facebook blad. Ons sit gewoonlik daar 'n prentjie op wat die tema ook verwoord. So ek het hierdie week weer na die prentjie gaan kyk. Gewoonlik sit Susan dit vir ons op. En dit was vir my 'n baie sprekende prentjie oor die tema waar ons hierdie hele as jy na die prentjie gaan kyk, is baie soos die nuus deesdae, jy die hele wêreld, die aardbol as 'n dekor en dan die nuus wat vanuit daai wêreld kom. Die van u wat nog nuus kyk, ek kyk so af en toe saam met Susan die e-nuus. Jy het al hierdie wêreldgebeure wat so deur hardloop met die musiek tot die nuus nou begin en dan is dit die twee manne of vroue nou daar en dan begin hulle vir jou sê wat die nuus is van die dag of van die week. So aan die einde van 2021 en dan ook nou die begin van hierdie nuwe kalenderjaar, neem die voorspellings mos nou toe oor wat gaan die nuus van hierdie jaar wees. Dit is elke jaar so, dit is nie 'n nuwe ding nie. Dit is so oud soos die mensdom self is, want dit is hoe ons is. Ons wil graag goed analiseer, ons wil graag kyk na wat die tendense is, hoe dinge vloei, hoe dinge ontwikkel. En dan wil ons voorspel wat gaan gebeur hierdie jaar of oor 2 jaar. En baie keer neem ons dan nou besluite op grond van wat ons nou voorspel, alhoewel dit nog nie waar geword het nie. So vir baie mense is 'n nuwe jaar die tyd van die jaar wat hulle nou eers hulle tarotkaart leser moet gaan sien om te hoor gaan dit 'n goeie of 'n slegte jaar wees. Vir baie ander mense is dit tyd om ou siener van Rensburg van die rak af te haal en af te stof. Of as jy goed is in antieke tale, dan gaan al die Nostradamus daar van die rak af en jy kyk wat hy voorspel het vir 2022. Maar
Ons hou daarvan om in 'n onsekere wêreld te probeer sekerheid kry oor wat die jaar vir my en vir ons inhou. Dis hoe mense is. Ons soek 'n vastigheid, 'n sekerheid. En as jy nou baie goed is met die analise van ekonomiese markte en daai tendense, dan kan jy natuurlik nou hierdie jaar skatryk word, want jy gaan nou al weet waar jy moet belê sodat jy die beste geld kan terugkry. Ek weet nie veel van die ekonomie nie. Wat ek wel weet is die lotto is onvoorspelbaar. So ek raai af om daarin te belê. Gewoonlik wen jy so R20 na jy R100 gespeel het. Uitdagende tye waarin ons leef en voorspellings met die vraag is daar goeie nuus. In ons land, soos in die wêreld, is die een groot ding hierdie jaar weer COVID. Wat gaan COVID met ons doen en wat gaan ons met COVID doen? Want daar is mos nou aksie en reaksie. En dan kry jy nou twee groepe in ons wêreld en ook in ons land. 'N Party meen die pandemie is nou verby, die pandemie het sy stoom verloor. En veral as jy nou na Desember en so gekyk het in Suid-Afrika, dan sal jy sien dis waar meeste van ons staan. Dit het gelyk asof jy glad nie COVID in Suid-Afrika was nie. Ons het lekker partytjie gehou, die strande was vol. En as jy nou deesdae een nuus kyk, dan is dit nie eers meer 'n item op die nuus nie. Was vir verlang die eerste item op die nuus elke aand. Nou is dit glad nie eers meer op die nuus. So dis waar party mense staan, kom ons gaan nou aan en kom ons los nou COVID en dan die ander groep en dis veral in die noordelike halfrond waar dit nou winter is en die dinge nie so kalm is nie, waar mense al meer omgekrap raak vir mekaar en vir die regering oor al die maatreëls. Nee, en wat nou met Djokovic gebeur is 'n simptoom van daai spanning wat daar in 'n sekere deel van die wêreld is. Party is kwaad omdat hulle uit die land wil sit en ander is net so kwaad omdat hy in die land bly. Dis hierdie groepe. So die vraag is, waar gaan COVID ons heen vat? Is daar enige goeie nuus as ons na die tendense kyk vir hierdie jaar rondom dit? Die tweede ding in Suid-Afrika spesifiek is natuurlik ons politiek. Waarheen gaan ons heen in die oploop na die volgende presidentsverkiesing? Want hier is twee kampe. Die linies is lankal opgestel. Die Ramaphosa en die Zuma linies. En nou begin ons allerhande tekens sien wat ons moet probeer interpreteer. Daar was nou die onluste in Natal hierdie jaar, omdat Zuma tronk toe is. Daar is nou 'n ou wat, ek dink nie hy weet of hy Koos of Klaas is nie, maar hy het blykbaar die parlementsgebou probeer afbrand. Hy het nie heeltemal 'n goeie job gedoen nie, hy het 'n halwe job gedoen, maar hy het geprobeer. Dis alles teken van, wat is aan die gebeur? Hoe lyk die tendense? Nee, en nou ouma Sisulu wat ook nou slim geraak het oor die konstitusie wat nie armoede oplos nie, is 'n simptoom van hierdie kampe, hierdie spanning. Wat ons allemaal laat wonder, maar waar sit ons oor 2 jaar in hierdie land? Wat is die tendense? Is daar goeie nuus? Nou broer en suster, uitdagende tye, slegte tye, elende, voorspellings, goeie nuus, is niks vreemd in die Bybel nie. Ons lees in Jesaja 53, dis 'n tyd wat die volk met die ballingskap worstel, die vreemde oorheersers, die Babiloniërs, wat vir hulle vertel wat hulle mag doen en hoe hulle moet glo en hoe godsdienst mag lyk. Dan kom die profeet en hy sê, wie het geglo wat ons gehoor het? En die arm van die Here, aan wie is dit geopenbaar? Hy het soos 'n jong loot voor hom opgegroei, soos 'n wortelstok uit droë grond. Hy het nie gestalte gehad,
geen glans dat ons na hom sou kyk nie, nie 'n goeie voorkoms dat ons hom sou begeer nie. Hy is verag, deur mense verlaat, 'n man van smarte, bekend met siekte, soos iemand vir wie mens jou gesig verberg. Hy is verag, ons het hom nie geag nie. Nogtans, ons siektes, hy het dit gedra, en ons smarte, hy het dit op hom gelaai. Hy is deurboor oor ons oortredings, verbrysel oor ons sondeskuld. Die straf wat ons vrede bewerk, was op hom, en deur sy wonde is daar vir ons genesing. Ons almal het soos klein vee gedwaal, elkeen van ons het sy eie koers ingeslaan, maar die Here het ons almal se sondeskuld op hom laat neerkom. 'N profesie, in 'n sekere sin sal party mense sê, 'n voorspelling van goeie nuus, wat 'n iemand is in hierdie geval, van goeie nuus, van hierdie man van smarte, wat in tye van ellende, ons siekte, ons sonde, ons bekommernisse, ons toekoms op hom sal neem. Genade vir u en vrede van God, ons Vader, en hierdie Here Jesus Christus waarvan ons hier lees, deur die werking van die Heilige Gees. Kom ons sing 'n Kerslied, lied 368, en daar is 3 verse wat ons daarvan gaan saam sing. Onse Hemelse Vader, ons sê vir die dankie hier aan die begin van 'n nuwe kalenderjaar, dat U vir ons almal deur die vorige jaar gedra het, dat U genade vir ons elkeen in verskillende omstandighede en met verskillende dinge wat gebeur het, genoeg was, dat daar vir heel wat van ons, of ons nog klein is, of op universiteit was, of in 'n werksituasie, dat daar selfs groei en sukses was, en vordering was,
dat U in die situasies waar ons van mense vir wie ons baie lief is, moes afskeid neem, omdat hulle afgesterf het of oor see gegaan het, dat U vir ons deur dit alles ook deur U Gees krag en moed en energie gegee het. Dankie dat ons kan bid in hierdie jaar vir U nabyheid weer eens in dit wat voorlê in ons elkeen se lewe. Dit wat ons juist nie kan voorspel of kan voorsien nie. Die goeie wat daar mag wees, die uitkomste, die wonderlike dinge, maar ook die hartseer en die teleurstellings, die mislukkings. Dankie dat U vandag en gister en tot in ewigheid dieselfde is. Dat U nie net die verlede en laas jaar nie, maar ook die toekoms en hierdie jaar oorspan. Daarvoor loof en prys ons U. Dankie dat U vir ons sorg. Ook deur die natuur, ook deur die baie reën wat ons ontvang, wat dalk 'n plek te veel mag wees, wat op ander plekke damme volmaak, wat vir ons ook brood nodig is om te kan bestaan. Dankie dat U vir ons deur die natuur ook sorg en energie gee. En selfs laat droom en mense liedere laat skryf as ons deur die landskap, die wonderlike landskap van Suid-Afrika beweeg. Ons bid, Here, omdat dit ons direk raak vir nugterheid in ons land se politiek. Ons bid vir wysheid. Ons bid vir 'n groot bekering waar mense wat in mag is, die welsyn, die heil van die land sal soek en nie eie gewin nie. En bid ons ook hier aan die begin van die jaar, dat U kerk wêreldwyd sal gebruik, dat daar vrug sal wees op dit wat U Gees deur gelowiges, deur ons elkeen soos ons hier sit vanmôre, en deur ons gemeentes ook bergsig sal wees. Ons bid dit in Christus se naam. Amen. Nee, ek het klaar gesê, ons gaan so vir 'n rukkie by Markus Evangelie stilstaan. Ek gaan net die eerste 8 verse lees vanmôre. Die van u meeste Bybels, ook die ou vertalings, het 'n inleiding voorin wat u maar self kan lees, wat so 'n bietjie iets sê oor die evangelie en wanneer dit ontstaan het en vir wie dit geskryf is. Markus 1 vers 1. Die begin van die evangelie van Jesus Christus, die Seun van God. Soos daar in die profeet Jesaja geskryf staan: Kyk, ek stuur my boodskapper voor jou uit, hy sal jou pad gereed maak. 'n Stem van iemand wat roep in die woestyn: Maak die pad van die Here gereed, maak sy paaie reguit. So het Johannes gekom. Hy het in die woestyn gedoop en 'n doop van bekering met die oog op die vergewing van sondes verkondig. Die hele landstreek van Judea en almal in Jerusalem het na hom gegaan en hulle is deur hom in die Jordaanrivier gedoop terwyl hulle sondes bely het. Johannes het 'n kleed van kameelhaar gedra met 'n leergordel om sy heupe
en hy het sprinkane en wilde heuning geëet. Hy het gepreek en gesê, na my kom hy wat sterker as ek is. Ek is nie eers werd om te buk en die riempies van sy sandale los te maak nie. Ek het julle met water gedoop, maar hy sal julle met die Heilige Gees doop. Kom ons lees net tot daar saam. Vriende, kom ons sing lied 451, die eerste, tweede en die derde vers. U sal onthou dat in die tyd van Jesus die verhouding tussen die Romeinse heersers en die Joodse leiers, die Sanhedrin en die Joodse volk in Judea baie gespanne was. Die Jode het deur die eeuwe van die ballingskap af die ideaal behou om vry te wees van heidense heerskappy, en verskeie oorloë is oor die eeuwe geveg deur die Jode, deurdat hulle in opstand gekom het teen wie ook al die regeerders van daardie tyd was. En wanneer Jesus gebore word, u sal die verhaal onthou as 'n oorspronklike, oënskynlik, maar net 'n Joodse seentjie,
En die wyses kom by koning Herodes en hulle sê vir hom, maar daar's 'n koning van die Jode gebore in Bethlehem, of hy weet presies waar, dan is koning Herodes onmiddellik versigtig en agterdogtig en vaardig hy 'n bevel uit dat al die seentjies in Judea onder 2 jaar doodgemaak moet word. Dis die situasie tussen die regerders en die Jode. En u sal onthou dat aan die kruis was daar onder andere geskryf, hier is die koning van die Jode. Verwoord die ding tussen Romeinse heersers en die Joodse volk. Nou is so 30 jaar nadat Jesus Christus hemel toe gevaar het, word hierdie situasie wat oor eeuwe kom weer eens baie, baie gespanne. Dit raak baie krities. En is dit op 'n manier op breekpunt. En in 50 en 60 na Christus skryf Markus dan hierdie evangelie om vir die Joodse Christene te waarsku. Sê daar kom oorlog, daar kom groot elende, daar kom verdrukking vir julle. As jy Markus 13 gaan lees, sal jy dit beskryf kry, die sogenaamde profetiese rede. So dis baie duidelik ook vir Markus in watter rigting die stryd tussen veral dan op daai stadium keiser Nero en die Joodse volk beweeg. Hy kan as te ware voorspel die tye wat gaan aanbreek. En ons ken die geskiedenis in 66 na Christus, dan breek hierdie oorlog ook uit. En ek wil amper sê ontelbare Joodse Jode en Joodse Christene word in Rome, die hoofstad van die Romeinse Ryk, doodgemaak, uitgejaag, die wêreld ingedryf. Maar omtrent net soveel ontelbare Jode en Joodse Christene word in Jerusalem doodgemaak en uitgedryf. En ons weet dat Titus, wat vir Nero opvolg, dan ook die tempel in 70 na Christus afbreek en net die westelike muur laat bly staan, wat vandag nog staan, die sogenaamde klaagmuur. Elendige tye wat deur Markus voorspel is. En die vraag is, is daar enigszins goeie nuus vir 'n kleinerige, bedreigde, vervolgde gemeentekie, klein groepie gelowiges in Rome en in Jerusalem? Is daar goeie nuus wat Markus kan verkondig, of is dit net die elende, net die vernietiging, net die verdelging? Is daar iets wat Markus kan sê vir 'n groep mense wat saam ly, wat saam vlug, wat saam sonder werk sit, wat saam moet sien hoe geliefdes doodgemaak word, soms gemartel word? Is daar iets wat Markus kan sê vir mense wat moedeloos is, gelowiges wat moedeloos is, en vir gelowiges wat al foos gebid is, met geen uitkoms op hulle gebede nie? Is daar goeie nuus? Voorspoedteologie gaan nie werk nie. Dit werk net in 'n materialistiese wêreld.
waar mense die pastore en die priesters glo wat sê as jy jou geldjies ingooi in die bord sal God vir jou 3 keer meer teruggee. Dit help nie vir daai groepie nie. Want hulle het niks. En hulle bly nie in 'n materialistiese wêreld nie. Het Markus goeie nuus. Want hierdie gees en teksvers teologie gaan ook nie vir hulle werk nie. Ons bid maar net die bloed van Jesus oor almal hier en as ons volgende week happy, alles is uitgesort. Hulle medegelowiges word elke dag doodgemaak. Daai een werk nie. Hulle het hom al probeer. Strategiese beplanning gaan ook nie help nie. Markus sê, en daarom haal hy uit Jesaja aan, soos die profeet destyds op 'n manier verleë was, binne die slegte omstandighede van die volk, is ek ook 'n bietjie verleë. Al wat ek vir julle het, is 'n evangelie. Dis waar hy begin. Die begin van die evangelie. Al wat ek vir julle het. Blye boodskap. Goeie boodskap. Lou en Naida in hulle woordeboek sê news that makes one happy. Or information that causes one joy. Or words that bring smiles. Ek het net vir julle 'n evangelie. 'N stukkie goeie nuus wat beliggaam word in die persoon van Jesus Christus. Die lydende en die sterwende Messias. Nie Superman nie, nie Batman nie. Jesus, die lydende en die sterwende Messias. Die goeie nuus wat ek vir julle het, as julle dit wil aanvaar, is 'n iemand. Die vraag is of het vir ons sin maak. Want ons soek planne. Ons soek resepte. Ons soek sekerheid. Ons soek quick fixes. Tot dusver, voor Markus hierdie evangelie skryf, was die verhaal oor Jesus mondelings oorvertel. So Markus is die eerste persoon wat dit vir ons op skrif stel. Wat ons inlaat in die intrige van Jesus, die lydende Messias se lewe. Wat ons inlaat in hierdie verhaal waarin
Jesus self, maar ons ook sy diepste identiteit moet ontdek, raak sien. Waar ons die antwoord moet kry op die vraag, wie was hy werklik en wie is hy werklik? Hoe mense hierdie verhaal en hierdie identiteit van Jesus, die lydende Messias, verstaan, wil Markus vir die geloofsgemeenskappe, die klein kerkies van destyd sê, is bepalend vir hoe julle julleself in 'n ellendige wêreld moet verstaan. Ek nooi uit soos met die vorige kere as ons met 'n boek begin om Markus by die huis self gereeld deur te lees. Daar's net 16 hoofstukke, so dis nie. Hy's dunner as die sari of die huisgenoot. So lees hom maar 'n paar keer deur. Hier is 'n tipe van 'n blokkiesraaisel ook in hom. Wat jy moet ontrafel. My tweede opmerking. Ek het vir julle 'n evangelie. Die evangelie lees ons daar in vers 1 van Jesus Christus, die Seun van God. Suster Markus se inval is kort en kragtig. Hierdie versie verwoord sy hele evangelie. As ons die konsep van Jesus die Christus en Jesus die Seun van God verstaan, dan dis waar ons gaan uitbring in hierdie evangelie. Ek het vir julle goeie nuus wat te doen het met Jesus. En anders as wat ander mense in sy tyd roep en verkondig het, Jesus nie as 'n vryheidsvegter nie, hy het nie 'n plan hoe ons die Romeinse ryk omver gaan werp nie. Jesus nie as 'n held wat ons op ontvlugroetes gaan vat uit al die gemors en ellende uit, laat ons die land Kanaan kan gaan sit en melk drink en heuning eet. Ek het vir julle 'n goeie nuus oor Jesus, die lydende Messias, die figuur van Jesaja, die man van smarte. Julle gaan die evangelie moet lees en oordink en die Gees gaan julle moet help sodat julle verstaan hoe hy goeie nuus kan wees vir julle. Hy wat gaan ly, hy wat verneder gaan word, hy wat gaan sterf aan 'n kruis, wat gaan bloed, sweet en Getsemane terwyl hy op die aarde is. Die een by wie die beker van lyding nie verby gaan gaan nie. Ons wil net hê die bekers moet verby gaan. En as God dit nie doen nie, dan is ons vies vol. Die een by wie die beker nie verby gaan gaan nie. Hier is geen glamour glans in die begin van hierdie evangelie. Kyk, as ons Matteus en Lukas gaan lees wat later geskryf is, dan begin ons met daai mooi kersverhale van die baba in die krib en die engele en die herders en die geskenke en alles wat, al die mooi goed wat gesê word. Markus begin nie daar nie. Hy val met die werklikheid van die lewe in die huis. En die vraag regdeur Markus bly heeltyd gaan hierdie Jesus, die Christus, uiteindelik die pyp rook? Sit dit in sy broek, is hy die Messias? Want kort lyk dit asof hy maar bietjie pateties is.
goeie nuus. Want hy is ook die seun van God. Die een wat uiteindelik die lewe, die lyding, die vernedering en die graf oorwin. Wat ons in Jesus ontvang, sê Markus, is 'n verlosser. Uit ons sonde uit. Wat ons in Jesus ontvang is 'n brugbouer na God en na die hiernamaals. Wat ons in Jesus ontvang is iemand wat ons leer om hierdie aardse lewe met sy ellende en onsekerheid sinvol en diensbaar te lewe. Met geloof. Met 'n dapperheid wat die Gees ons gee en met hoop. Hou die oog gevestig op Jesus, sê Hebreërs, in 'n stikkende wêreld, want hy is die begin en die voleinder van my vertroue, my geloof. My derde opmerking, ons lees in vers 1, die begin van die evangelie van Jesus Christus, die Seun van God. En dan haal hy aan by die Ou Testament. Om vir ons te sê, hierdie goeie nuus kom 'n pad. Hierdie goeie nuus is eintlik die geboorte van hierdie Jesus, is eintlik die vervulling van God se omgang met 'n hele volk vir eeue. Hy is op 'n manier die vervulling van God se beloftes aan Abraham, Isak, Jakob, Dawid. En Johannes die Doper is die brugbouer. Hy vat ons, hy's die skarnier tussen die verlede, die beloftes, God se bemoeienis deur sy genade verbond en die nou van Jesus Christus. Hy is die Elia van Maleagi. Wat as hy kom, dan weet ons die Messias is daar. Betekenisvol dat Johannes in die woestyn optree. 1 vers 4. Broer en suster, die woestyn in die geskiedenis van Israel is baie dinge, maar dis onder andere ook 'n tyd vir nuwe verhoudings. As jy Hosea gaan lees, dan is dit presies die betekenis van die woestyn. Nee, Hosea skryf oor 'n in ons taal 'n liefdesverhouding tussen God en sy volk, en hoe die volk rondloop soos 'n slegte vrou. En dan sê die Here op 'n stadium onder andere, ek het op jou afgekom soos druiwe in die woestyn. En toe ek besluit in my terme nou vertolking van die verhaal, hierdie verhouding is nie verby nie. Ek gaan jou nie los nie. Ons gaan nuut begin. In die taal van Johannes wat ons hier lees, bekeer julle. Wat bekering beteken. Daar is genade. Wy jou nou toe aan die Here Jesus Christus. Laat dit jou denke verander. Laat dit jou lewenswyse verander. Ek sluit af. Dink wat Markus vir my sê. Jy moet dit self 'n paar keer gaan lees. As ek moet leer om Jesus opnuut te volg.
Ek moet gaan dink wat dit beteken om 'n disipel van Jesus te wees. Want ons raak partykeer verstrengel in kerk wees. Is ons 'n goeie kerk? Doen die kerk alles reg? Het die kerk 'n impak op die samelewing? Maar dan raak ons verstrengel daar. Terwyl Markus ons wil voorstel aan die Here van die kerk. Volg ek hom. Ook as deel van my kerk wees. Nou suster, ons raak in ons tyd, vooral in die westerse wêreld, verstrengel met godsdiens. Jy doen ek die dinge reg. Bid ek reg. As ek aan mense na my kyk, dink hulle ek is 'n goeie gelowige. Want dit gaan nie daaroor, dit gaan oor Jesus. Jesus is die verlosser, nie ek nie. Jesus is die Messias wat ly, nie ek nie. Markus vra, ken jy regtig vir Jesus? Die een waarvan hy praat. Ek het jare terug, dit is nou ook al dekades terug, 40 jaar terug, as ek so al klaar met my admissiegraad, jy weet my tweede graad, dan weet die ou, op daai stadium weet jy alles, van die teologie af. As jy ouer word, dan weet jy niks. Of jy besef, jy weet niks. Toe kom daar so een van hierdie wille sendelinge aan daar in die gemeente wat ek groot geword het. Wat nou geen graad in teologie het nie, maar in elk geval, hy het so uitreik en is nou my jobie om daar thuis te maak. As ek dog nog ons gaan praat oor die Transvaalse rugby die Saterdag, jy weet. Toe vra hy my, ken jy Jesus? Daar skrik ek my vrek. Ek vra my van Grieks, vra my van Hebreeus. Vra my hoeveel Bybelboeke daar is. Vra my teologiese vraag. Al wat hy wil weet is, ken ek Jesus? Dis wat Markus vra. Ken jy Jesus? En volg jy hom? Dis die uitdaging wat Markus aan ons allemaal gaan stel. So, jy is welkom op hierdie pad saam te reis. Henk, ek weet jy kan nou eredienste lei, jy het 'n paar gelei, terwyl ek weg was, en dankie vir Lou ook, Lou is nou nie hier nie, maar ek weet hy kan ook begelei, so as jy nie omgee nie, kom ons sing lied 334 en lied 473, so kom ons sing die twee liedere na mekaar. Thank you.
jaarliks ek gaan hierdie jaar weer gereeld herinner aan die ons gemeente se Facebookblad waarop daar gedurig bepaalde nuus is en dan ook ons webblad wat Pendy is hier vanmôre wat Pendy vir ons eintlik bestuur bedryf wat baie meer uitgebreid is, 'n klomp goeders daarop het. So kom skakel maar in op hierdie media. Dan is daar nog klein koekies, droë koekies oor en koeksusters. So Letitia het gesê sy sal daardie tyd as daarvan is wat wil koop, is dit nog reg? Sal sy hier wees in die saal? Dan kan u dit daarso koop. Dan, broeder en suster, as jy nog nie 'n jaarprogram gekry het nie, daar is jaarprogramme daarvoor. Op die voorblad word al ons inligting vervat, die adresse vir die Facebookblad, die webblad, die bankrekening, noem maar op. Alles is daar, so jy sal het daar kry, telefoonnommers en sovoorts. Dan het Letitia ook vir ons so 'n blaadjie laat uitdruk, hier vir die begin van die jaar, wat eintlik maar 'n uitnodiging is vir as u iewerster wil graag deelneem, inskakel, dan kan u met haar praat, sy sal vir u op 'n lys sit. Ons kom nou uit 'n 2 jaar van 'n bepaalde manier van kerk wees met COVID. Hoe die jaar sal gaan, weet ek nou nie, maar ons wil in die geloof en vertroue dat dit beter sal gaan, weer bietjie teruggaan na 'n tyd waarop heel wat mense op verskillende plekke deelgeneem het. So, daar is altyd 'n plekkie as u wil betrokke wees en diensbaar wees. U moet nooit kan sê, ek wou, maar niemand wou my gebruik nie. Dit is doodgewoon nie waar nie. Ek sal selfs vir u toelaat om vir my preke te maak, dan spaar het my klomp tyd as u my wil help. So, dis die uitnodiging daar. Dan asseblief, as jy sekere inligting nie kry nie, byvoorbeeld op SMS, dan moet jy net by Letitia seker maak dat die inligting op die stelsel korrek is. Daar is mense wat nie telefoonnommers daar het nie, so kan hulle nie in die hande kry nie. Jy moet na hulle adres toe ry wat hulle laas opgegee het en as daar nou niemand daar is, dan kan jy niks doen nie. So maak net seker daarvan en dan volgende week sal ons nou begin kategese opening hê by die erediens en dan die kerkraadslede, ek herinner julle net so lank, dit is op die jaarprogram dat ons werkswinkel die 29ste januari het. Is daar nog iets dringends, Letitia, wat ek nou vergeet het? Goed, broeder en suster, mag het vir die 'n goeie dag verder wees, so met hierdie uitelik wonderlike reën. Vir my, ek is nou nie 'n boer nie, so ek geniet net die reën. As dit nou te veel is vir party, dan sal ek nou hartlik jammer daaroor, maar vir my is dit lekker. Mag dit vir jou 'n goeie dag wees so, en mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees by u elkeen wees en bly.